As die vir julle red flag of vra julle nie julle self af hoekom is die persoon single en vra nie vir jouself hoekom is ek single en dan vat jy hy in consider it en dan jy kyk nou jy soek nou vir iemand nou besef jy ook die persoon is single as hy nie vir red flag vir al op ons ouderdom dat iemand nog single is Jong, ek weet nie is die red flag Kom ek dit different bracket, né? Van jy kry rare high valued mense wat soos ek ook voel wat net besluit het. Dit is hierdie moeite werd om hier buite te wees. Dit is net hierdie moeite werd die. Wat net besluit. maar vir my is hy 'n red flag van because why as gevolg van past trauma as gevolg van ek is goal oriented ek is besig met besigheid ek het regtig tyd nou vir dit is dat okay Ja, maar ek is goal-oriented. Ek kan nie, ek sit so dat klomp goed wat ek wil klaarmaak. So, Jong, ek if you're not gonna help me achieve my goals en jy's 'n distraction, dit is wat ek nou vir myself gesê het, my pre-life moet nou so wees. It's either you're gonna help me closer to my goal, of jy's 'n distraction. As jy 'n distraction is, move. So meaning, hy opsie as oop, hy opsie, jy soek iemand, maar jy soek iemand met hy voorwaardes, verstaan? Wat my energy matching is so belangrik, maar dan moet dit redig from a pure place is. It's so easy. Ek hoor wat jy sê, Lots, nee, the standards is te hoog. It can be a red flag, maar ek weet nie, as single wees op die age, 'n red flag is, soos Miss E nou gesê het, daar sommige mense wat, besluit het, is a waste of time, ek moet nou nog in verhoudings te gaan, because my vorige verhouding, red flag. of even red flag. Ek weet nou weer lus vir talking stage. So bly dan ver because hy het dit mos. En op die einde van die dag, why are we doing this? Exactly, that's why my vraag is if you're not dating with purpose, okay, nou kom ek terug na dating with purpose. Is there purpose in dating? Man, gone are the days wat jy nou net 6 jaar vir iemand gaan keep, dan is jy 'n blockage. Verstaan jy? Maar as jy kan eigenlijk ons ouderdom, waar ons nou is, as ek 26 is, dan kan ek het ding sê van dating with purpose, because by die, jy wil naar voren toe, is my baie belangrik. Maar as ek nou op die ouderdom gaan, met date, dan ek weet, okay, my leven is sorted nou, op die ouderdom. Daar is nou dating with purpose, ek maar nou, is nou my soulmate nou, as jy nou vir dating with purpose, en kyk waar dinge is. Soulmate exist. En sê jou, even, my brad Jules geval, as jy gaan in jou oordomskategorie, ne, gaan ek iemand vir jou sê, as jy nou iemand kry, wat nie kan dit he, gaan hy vir jou, moet een red flag wees. Wow! Nee! Lots er gekom, guns blazing met dag, Mas hoekom Franklin, nee. Jules, ek denk allemaal ken jy oordom, of allemaal kan skat, hoewel jy nou al is al. Ek is 36, nou raak 37. 37, mas is baie weinig, ne? Ons kan ooit debate. A 37-year-old female that doesn't have a child, that is not busy studying in university or whatsoever. A random person without a child. Maar hoe is die red flag as hy nie 'n kind het nie? Women today is more awoke en hulle change die narrative van hoekom moet jy kinders het? Why? Hoeveel ken julle van over 30 wat die kinders het? So nog eie keuse. Because he's goal driven. Hoeveel van julle ken, okay, I am goal driven, I'm busy with my studies, I am on this road, I have a business. Redig mos jy? Ek ken 'n paar en hulle is hier in 'n verhouding. Nee, die girls travel en dit is wat ek so love. They choose them. Hulle travel, hulle study. Dan something like that, ja. Hulle bou bra. Something like that, dan is alles by pad of hulle somewhere daar, ja, maar hulle is op bote. Just being a normal person in the community. Red flag for me. Red flag. Because op die ouderdom moet jy nou al levenservaring het al. Maar as jy kies om nie, almal se journey is dieselfde nie, Franklin. En wie sê jy moet evens in 'n verhouding ingaan of evens marry? Sien jy? Want nou dese is like, as ons nou gaan kyk the reality of stats nou, die high rate van divorce, en mense wat intentionally choose not to get married.
Not to get married, not to have kids. Van my ding is die my bolots. Couples wil ek verstaan. As couples saam besluit, ons ook die kinders sien. Ons wil literal nie, dat is fijn. Maar nie een individu het besluit op sy eie, maar ook hy soek die kinders sien. Ek was my handen onskuld beklei hulle twee. Oh, wat? Nou gaan sy hoor. Dan gaan die klaar en moeilikheid om is met die baby mamas. En nou gaan sy hoor, hulle wat die kinders het nie. Red flags. Ek was my handen onskuld. Dat is hoe ek het sien. Kom vir hom. Dat is hoe ek het sien. Want het is baie weinig, weet jy. Hoe is dit 'n red flag? Ek sal sê die mense met 3, 4 kinders en jy's single, dis 'n red flag. Jy wil nie lag. In plaas van die wat nie het nie. Weet jy hoekom, nee? Nee, I'm not my soek ek. I know that as readers will come and there's come ek touches that nie. Because maar in general, ek wou dit sê. Verstaan wat ek sê? Maar dan hy persoon heel Jules. As hy persoon geheel is, die en ek meen jy as jy tweet daarvan by my sit, so dit fyn. Maar at least wanneer hom geheel het. Ek sê en evens nie net 3, 4, evens 1 lots. Sal ek sê die red flag sal lê actually by die ene met die het in plaas van die ene wat die het. Verstaan nie? Die het is aan my fijn, maar dan wil ek weet, ek gaan jou Facebook kyk man, as ek sê, sy post, jy lag jou kind pa, nee man, dan bly ek weg, van weet ek nie, jylle sy oor, ek geen nie of het nou gaan oor maintenance, of is het tyd maak, maar, ek gaan nou in hy verhouding kom, want ek ook nie heel graag met die fijn. Maar hoekom sal jy sê dat iemand sonder 'n kind is 'n red flag? Wat maak het? Voor my is het, vooral op 'n fair oordom, van jy moet nou 'n lewensondervinding het al. So ek sê, maar wie sê lewensondervinding het te doen met 'n kind? Unless jy nie betrokke geweest het en is besig met study en is of so, if jy travel, is fine. Maar as jy gedate het al, kom ek sê, as jy nou aan baie verhoudings was, ek weet al, maar jy was al in dating pool. Maar nou, as jy nou date en you maybe the person practice celibacy. When? Who's doing that? Who is doing that? There are people doing that. Come on guys. Let's, kom ons wees op vandaag eerlijk. Ons wees op vandaag eerlijk. Maar wij ons lieg op die podcast, is die waarheid. Kom ons wees op vandaag eerlijk. Eerlijk is. Celibacy is, ek weet nie, is een nice woord maar rond te gooien. Dit word nie rondgegooi nie, as jy regtig 'n high valued person is. Okay, jy nee, is op die journey van celibacy. Wat By as choice of sê jy maar net single en solo? Kom ons sê. Ek weet nie Kom wat ons sê by dit is. choice. Single and solo. Kom ons sê by choice. Nee, kom ons sê by choice jy's op by journey, nee. Loving it. En jy het nog gepraat van jou standards is so high, you will never compromise I'm not that. gonna compromise. Nou wat as die regte jong met die regte standard vir jou en jy hoef nie te compromise, hy meet it, nou kom en sê as aan, ons dala. You gonna break your celibacy, not... Because I don't the right believe- person would respect my journey. Guys, let's tell the truth on this podcast. The right person would respect Ons praat die waarheid. me. Would respect my waarheid. boundaries. Soms gaan dit En then dating- dan happen. Things just happen. Dating with a Things just family. happen. Emotions. That's Things what just she happen. need. Dis wat Things- selfcontrole is baie Ons almal belangrik. ken vir selfcontrol en selfcontrol is baie moeilik om dit te doen. Nee, Hy but nou when dat- you Hy is discipline, nou uit by die venster. Nou uit by die venster is die waarheid. Hy is nou uit by die venster. wanneer jy gedisciplineerd lewe, nee. En selfs soos healing, ek hou nie van mense moet sê, kind, dis hoekom ek en my e-clash altyd, jy moet gaan heal. Healing is 'n ding van 'n once of pa. it's a journey. tot jy moet gaan. Exactly. The same as self-control. Ek kan net Different layers. die ding is van self-discipline, jy kan maar hoe disciplined is. Uit by die venster. And Dis that's hoekom why it's a mense continuous fietsry. practice. Daai gevoel, Exactly. wat jy gekry het, jy sny my inkomste by hier. Precies. Wat 'n deur, wie? Huh? Precies. Daar by die meeting. Jy sê maar Zaidi, ha? To skip je hard via 16 beats. Sien jy gevoel? Sien jy gevoel? Come on guys, man, asseblief. To ref je hard via by beat. Nog als 'n rep. Nee. Maar ja, dit is begin. Ons is by episode 89. 89. Sonder 'n bord. Amper by die 90. En by die Jo, 100. julle is op pad 100 toe, wat doen ons? Oh wow, show. Ons moet iets, ons gaan iets doen. Ons Ons moet gaan een iets oude doen. taste one actually. Want dat is maar zo, dat is maar zo ouderdom. Oh, ja.
We adopt We gaan grandparents. luisteren jullie stories. Ons is een podcast aan praten ons met. Ja. Hoe kom je ook kunt doen? Waar is dat? Hoe kom je tijd voor weten? Ja, shame my Ja. Nou, ook paraat. Wow. Maar ja, welkom bij de Vermakend Praat podcast. Een podcast waar we daar in waarheid paraat. Nothing but the truth. Yes, nothing but the truth. And the truth shall set you free. Set you free, hè? Zo, daar is de waarheid paraat. Maar ja, guys, welkom bij episode 89 van die Vermakend Praat podcast. Aan mijn veel linkerkant, hij heeft nou wat daar gezegd, oh, Liverpool teams aan. Ik weet niet of we van jullie boodschappen sturen, maar die datum en die jarentallen op. Maar ik wil een reminder dat Liverpool nog 2 jaar terug de league gewinnen. Ons het, ja. Ons het Yes. is hier, Ona. Brad Jules, Ah. mijn vriend, hoe voel je over die Premier League wat terug is? Bro, het voelt zo mensen kan breathen, man. Verstaan je? En als de Premier League ja, als je dan wil je die Cherries impress met nonsense. Yes, yes. Verstaan je? Die En devil. de devil, ja. Hij sneak en zo. yes. Zo sneaky link in iemands verhouding. Maar, nou wat die Premier League daar is, lots. Nou als je focus op soccer, focus op dingen wat mannen zijn harte steek maken. Yes. En als je weet, alle break je uit, dat is fijn. Dat is fijn. En dan gaan we opmaken En voor dan dit. weer opmaken volgende season. Prediction, Liverpool, Vandaag oké? Ja. Of voor de season? season. Top of the log. There we go. English Premier League winners. Ik wil Dat is helemaal- niks anders die los. Net Yes. daar, bra. Oké. Wow. Als ik mag verraspannen wat je even op bank zullen wees. Liverpool. Ik ga nou eerlijk wees mee, maar ik denk Arsenal is een bedreiging. Dat is al. Al. Ja. Up you gunners. Up you gunners. Arsenal, mijn Zo bra. zet dit Chelsea is niks voor jou niet. Nee, ha. Niks voor jou niet. Wow. En dan, Nee, die Gunners, mijn bra. zij zo pad naar Panarotis toe. Als ze la krijgen. Wat nou dag? Vandaag. Solo. Oh, solo. Solo. Wauw. Mas E, hoe gaat het met jou? Kijk je aan een kapit. Ah, Ja. Panarotis. Thank you. Panarotis. Goodbye. Zij zegt, ze gaan alleen. Gaan- Ons gaat Ons stoken. gloa. Ik Gloa. ga Ons gloa. naar Lien. Ayo, you never walk alone. Je was daar in de dienst geweest. Baie gezien. Baie gezien. Baie gezien, baie lang Heeft dienst. je daar nagmaal gehad? Yes. Je krijgt elke zondag nagmaal. Het is baie belangrijk. Mm. To refresh the spirit, ja. Maar dat Jules, wat je voor in de video gepraat van die brood. Over dame wat je brood ook op het. Ja, die nachbarbroodjes. Ah. En doe iets zoals chippies, man. Zien ze amper zoals gewone snacks. Is het nou die biscuits of die broodjes? Nee, die broodjes wat hulle by die kerk, die Die plattes, wat die plat is. die wittetjies. Oh. Iets Hy is van amper snacks. soos 'n koning. Mm. Sy taste. Nou sê die mense dat jy kan alles op eet. Dat is nog mense wat Jesus se liggaam nodig het. Social media. Bad. Snack with Jesus hier. Maar ja, guys. From the top. Wat ik wil over dit. Brad Jules. Ik kan horen dat de Lubeko Brad Jules. Wanneer Brad Jules mas iya Islam. Hij komt niet jam af. Ja. Maar die man, zie die man gaat anger leiden toe. Toe sien jy hom. Ik vang hem. Nee, ek Wat vang weet je me van om. Ek vang me om. Ek vang me Oh, om. lovely. Hy staan daar voor. Ek kom in. So ek vang me om. Hy receive die gevangery. Die vang hy maar nou my en dinge sien jy. Brad Jules. Zeg me, Brad Jam. Als je iemand wat, of hoe is het gebruik je perfume als je jam toe gaan? Die ouwens. Kyk my bro. Ik heb die gezien gezien op alle podcasts toe. Praat dat van mannen wat perfume gebruiken jam toe gaan. Is het nodig? Perfume. Ek dink dit is nogals nodig. Voel die feminine maar binnenkant ik- als jullie nou. Maar ek ruik nogals die Perfume, perfumes ja. en so nie spray of course because jy kom wanneer jy self jy spray en dinge so verstaan en jy so jy toek mos maar. Verstaan jy? Maar zal je steeds nodig om de was voor je gaan jam? Het is belangrijk. Kyk jy, dit hang mos maar nou af. Soos ek was saans en dan was ek soggens. So I wash twice a day. Verstaan jy? Maar ja, my bro, gaan was. Voor die gym toe gaan because why jy sweet man. Verstaan jy? Dit hang mos maar nou af hoe klub wat gym jy en so. Maar ja, ek sal die ouens, you know, bash om te sê, ag, jy het gespray of wat. Maar as jy mos nog aan dier perfume vir wie? Ek en nou vir lekker die wat? jam. Verstaan jy? Kry die sport en Body spray. Ja, body spray of wat. Body spray. Ja. Oké. Want ons stink in die gym Nee, met Dubai perfumes.
Precies, ja. Maar ik heb nogal zo'n reik in die gym. Mensen na perfume. Mensen reik na perfume, ja. Maar ik waar ook hier, kijk eens die mensen en ik is heel dit op mijn eigen kaima, my bra. Oké. En omdat het vrouwenmaand is, wil ik je vrouw ook include. Maar als je kost maakt, maak je kost en nachtkleren. Waar is je eerste voor je aan kost maakt? Of hoe maak je kost? Nogal, wie maakt koos en nachtkleren? Zo ja, zo je doen. Is het lekker ding nie? Ik like, voor Was mij die- imagine ik is een chef. Zo ik het de zwart voorschoot. Mm. Masterchef in the making. Nee, man, nie met pyjamas en die kombuisie nou, man. Ja, maar zo eie comfortable safe space toch. Is niet maar wat je wat Maar zien. ook, en dit gaan niet daaroor, dit gaan oor nee. Nee, die Floyd jump nou in die podcast. Waar is die? Nee, maar je krijgt mensen wat het doen though. Maar ik is nou niet gemakkelijk met die. Oké. Ja, maar mijn ding is ook die slaapkamer, slaapkleren moet op die slaapkamer blijven. Dit is hoe komen daar is. Maar dis, ek kyk nou baie skole doen daai wat hulle sê asseblief moenie met huggles Ja. en met gowns en met wat skoolkouse. Nou hoe het ons so gekom? Ja, maar die kinders komen met slaapkleren school toe. Hoe dat is zo gekomen? Maar nou dit is iets wat ek nou reg gevra het, why are we normalizing this? Yes. Ik versta het niet. Oké, en dan, volgens mij aankom. Oké, onthou hij topic, ne? Nou, dat het mijn zintje, bij zijn Chris, dat die man een carrière deed. Hij is nog niet erin, hè? Hij is carrière deed, dat die man hem een spaceman aangetrekt. Hij is een spaceman. Elon. Maar nou is mijn vraag, wat is het doel hiervan? Wat is je, als denk je les? Maak het zin? Om It's een like carrière sowing deed of... seeds. Maar hulle is nog Because, bietjie klein. ja, because nou, de ouder gaan nou, iets voor die karakter. Als je, Hulle voel hulle ja, verstaan ik dan interessant nog eens. Hoekom denk je, doen Chris dat? Oor die crash doen, maar gewoonlik is dit mos maar by die grade R. Nee, die Chris. Ik heb gezien, ja, dat is een Chris paar is een mensen wat ook skilling. gepost het. Ik heb gezien Is die seker een- omdat hulle dit nou wil creative noem of wat, maar dit maak dit vir my. Maar het maakt voor mij sens. Lots, because zoals ik ook gezegd heb op die podcast, ons undermine baie hoe ons brains as 'n leidige week. Verstaan jy? Ek onthou nou nog goed wat ek in die crash gedink het. So, ek dink daai is ook 'n ding van hey, het soos 'n seed sowing. Oké. So later oké. raak jy groot en sê ek daai ding. Oké. Altyd daar so by kom. Oké, Verstaan jy? En ek oké. dink hulle wil dit. Oké, smart. Goeie antwoord. Want ik zit nou door je social media. Toen zag we een post. Had iemand opgezet van. Ze trekken aan zijn policeman, maar die kan ze paar op mensen. Of ik kan wel zelf, maybe een poevies. Ai, nee. Een dag. En iemand daar bij die dag. Toen zat ik in Leidjes in de klonk is aan met Karen goed als. Toen zei hij is haaselen. Dat is de carrière die. Instagram is op wat die hulle. Maar ja, terug op hoerschool dan. Iets was pyjama-dag. Seker nie op hoërskool ja, hulle het plaaskool nog. Was hij op hoerschool geweest, man? Verbeel ik mij, is hij laarschool geweest? Maar die kunnen ze ongetrekken. Pyjama-dag. Pyjamas. Seker. Is hij laarschool geweest? Wat paar dat je zei, die was met mijn pyjama school toe kom je maar is die ik was al op pyjama De daar. kinders. Verstaan je? Om wat Ik te weet komen niet, die trends. slapen, hulle ooit en ik net slapen. Ik lijk ook aan dag slaap. Most J's En waar was al die route die de oor op school was? Vraag ik aan elkaar mezelf. Wat was onze fokus geweest? Net vrijdag service. En zeker vrijdag als hij dans. Dance movie. Of ze gaan movies kijken. Oh ja. Baie nice. nee. Let's say baie van jou karakter, ek wil goed die vraag. Lots, because why I say baie van 'n mens se karakter en jy as mens. Nog nie karakter nie. I say baie van jou as mens. Daai Vrydag wat hulle gesê het is Joel movie ding as van dit eerlik gegaan, hy na die Joel toe gegaan of na die movie toe. Kijk, je gaat niet liggen, hè. Ongelukkig was ik nog niet super voor geweest. Zo ik het er wit zakken daar schoolkleren. Zo als je van als geld voor het dansen, als ik misschien gelukkig was en ik krijg misschien samen geld, Ja. dan zal ik zo naar me toe gaan. Van wat gaat maken in die dans? Maar meestal van de tijd kan ik ook zeggen, als je geld geweest maar jong, dat je kan nou kies voor daar dans of dansen. Ik er wit dag schoolkleren, because als 1 of 2 dingen, tijd ik die kleren raad, of ik die geld raad, maar definitief. Als iemand hij of ik moet een plan maken voor geld maar movies toe. Misschien, jy was seker nie. Das. Nie dans. Like iets de dans mens. Nee. Waar was je geweest? Movies. Dus eerlijk Maar nou, ik probeer nou terug naar onze school toe, maar ons het like en dan het ons die dinge se klap gehad. Die
biodiversity club. Ik was daar. Eco-friendly type of things. Ik was meer daar. Scouts. Scouts wala. Al wat ik aan het doen van eco-friendly, dat was al heel bespreekelijk. Hij dan achter, als je ook iets maakt, die bij te gaan spijten van... Maar wat is eco-friendly daar dan? Wat is er naam? Die ozonlaag? Ja, die van ozonlaag wat raak, ja. Dat is wat al wat ik weet van die ecosystem. Maar jij niet Ik doet? ken niet meer, bro. Nee, ik heb alle movies doorgaan met bro. Ik heb ook een jaar gehad voor die servicedag. Ik heb nooit servicedag gegaan, because ik weet, ja, mijn schoolkleren. So ik ga maar als ik de movie Joel, dan ga ik movies toe, bro. Eén keer in die Joel, dan ga ik zeggen, wat is de point? Allemaal staan na 2 personen op die dansvloer. Zo was kwaai. Toen denk ik, dat is een kwaai span gaan. Jo, dat was Maar nou, wat zijn er van die mensen karakter, wat in druk is het, volgens jou? Ik wil het niet zeggen, nee. Zeg het? Nee, mijn bro, ik wil het heel erg zeggen, nee. Because ik heb weer een take voor het zien, zeg. Because als jij kijkt, die mensen take me nou zo bij het lots, bro. Wat is dat? Ja. Wat ik kan zeggen is, because ik weet wie is allemaal bij die movies, dan ik zie in live also. Dat was altijd die stil mensen, nee? En die mensen wat, hoe kan ik zeggen, scam was, man. Verstaan je? En wat die voor hulle so kwaai wil hou en so nie. En die mensen wat niet Joel was die mensen wat... Loud. Wat is het woord? Uitlatig. Het spattig. Rammikie eet nek. Verstaan jy? En wil cool wees. En dat is hoe ik zeg. Maar het is. Het kan, het is, ja. En voor wat scam was, wat een beetje insecure was, ga naar die movies toe. Because why as pucks wat er binnen, no one is gonna see me. Ik is daar, ik kijk mij die movie. Maar denk je, dat zal werken vandaag? Als je school dit maar over als het school dit moet weer terugbrengen. Het kan werken. Liefste dit is wat ons hierdie agenda push van Pyjama Day. En ik denk ook is een goede ding in mijn maatlots. Because why, die mensen wat allemaal like klein Joel keren, wie zijn dat vandaag die mensen wat Joel loop. Als je zelf denkt wat ons gepraat van die career date, you see the seed that's being sown. Verstaan je? En die mensen wat die movies gekeken is die mensen, hoe kan ik zeggen, wat richting het. En dat moet ik zeggen, ik wil het hier zeggen, because als je kijkt van die mensen aan die Jolikie, wat ook een beetje richting het, wat majority, bra. Maar zal je zeggen, als je al principe gaan van mensen wat voor in die klas zitten, en die span van achter in de klas zitten, wat altijd zo's gemaakt in die klas onverrukt. Van bij je altijd neer, als je nooit weet, ik heb achter gezet in die klas, wat je ook gaat rijden. Because wij die mensen wat altijd zo, hoe kan ik zeggen, loud in die klas, of maakt jokes in die klas, of de klas is interessant voor jou, nee? Okay. Verstaan je? And that's why you see these people going out in their creative. En listen rap. En les groot in rap. Because als je hele stories hoort, als je altijd gehoord hebt, ik was die klasclown. Because why is het interessant voor jou die klas? Dan was ik het altijd in graad 10, top 10 geweest in biologie. Verstaan je misschien? Maar ik heb altijd met die onderwijzers gestrijd. Mijn bra. Hoe kan je mee komen staan in het deel van de Darwin theorie? Of het ding is theorie en ik is like, nee, Jesus is die ding is. Verstaan je? En toen later stel ik meer belang in pionie, dus ik is meer in die top whatever, nee. Because als je interessant is, het ding is voor mij niet. Verstaan je? So, dat is hele ding is, mijn bra. Interessant. Ik zou nog gelijk om mij ding misschien niet weten in de school. Om mij... Maar ik denk, bij ze daar in gekant is. En ik zal ook gekant wees mee, bro. Because why it creates a fake self-awareness als is die. Zoals ons en die Joel als ons is die kan. Dat is wat ik gezien heb altijd, verstaan je? En als ik moet denken, Noah aan. En nou als ik moet denken, Noah aan. Dan zal ik check, alright, al die cool kids in die klas gaan weer komen, so met hulle Nikes en dingen zijn. Al die kinders wat die gaan weer movie toe. Jy strak klaar die kinders in boksies. Alle kies zelf. Die boksies, jy gee my die boksie. Sien jy? True. En weet je wat zo beter is, nee? Nou dat ik denk aan, niet dat ik geminderd van je, maar denk er nou aan, nee? Ons is bij je een government school. Ja. Nou? Ons is in de klas. Jij is bevoorrecht, jij is mal bevoorrecht, ik is bevoorrecht. Nou kies jy, want we gaan, ik wat niet geld dit. Ik word nog gestraft. Als gevolg van mijn achtergrond. Nou moet ik aan mijn schoolkleren kom, ik die geld met die klas het. Allemaal gaan nou iets doen toe. En dan gaan bij jou in onderwijs was lief om dit voor hem te zeggen. Jouw maal geld wat die en die. Maar die geld om jou 2 aan te geven om dans te komen. Maar het besef is dus. Allah jou, maar ook kan je bekosten voor jou. Om we laten gaan naar hij dans of een hij dan voor de school even staan. Nou maar je in die klas het.
Ja, So jou vel word so wanneer gesag wat trek. Want jy sit nou aan die klas Precies, en almal sien nou, hulle het die gehalte. precies. En as die boksie wat jy kies Ja. en wat jy ingegooi word, bra. Die Yes. boksies word nou vir jou gegee. Yes, it's like that. Maar it's actually sad. En ek dink in die day and age wat ons nou is, moet ons seker meer creative is oor hoe ons dinge doen by skole. We need to be psychological. Ja, Because life is psychology. om almal te accommodate. Saai. En nie om lang te bly op die topic van die skole nie. Ja, Baie, ja. skole maak met die Ja, pres. ek weet. Jo, Regtig waar. Baie, ek soos wat jy gesê van die bioloog, sê baie gebruik nou hy ding wat hulle sê, maar is omdat hulle godsdienst uit die skool gevaar het. Wat ek kan onthou toe ek op skool was by die bijeenkomst, ons bid, in die klas, ons bid. Ek kan onthou waar ons kerk gehou het. Precies. Maar hulle praat van godsdienst. Van godsdienst, precies. Ek sê nou vandag, keyboard, die kinders jeug en nou wat kerk gehou. Precies. Maar toe ek op school was, ek weet ons toch bid, ja. Maar ek weet nie wat hulle praat van en nou was godsdienst. een bybelstory vat, Danny. Nee, ek op school was, nie op my school nie. So ek was daar in eigen nasie van Dis godsdienst. 100% reg. Van ek weet dit van, ons bid in die oggend is fijn, en even die moslims, hulle te gewaar nie, hulle staan ons bid, want hulle gaan 12 huis toe vrydag, wat hy respecteer, maar ek, die hele ding van godsdienst, ek weet nie waar. As politics my dog, godsdienst was nog nooit uit die skole uit, ever nie. Noba godsdienst, religion nobody. Jesus was never uit die skool uit nie. Mense kom en skree, godsdienst is uit die, so jy praat 100%, ek onthou ook nooit, godsdienst is nou meer daar as jy die woord godsdienst wil gebruik. And I'm speaking about gospel. As jy krijg kerke wat gaan na die skole toe en they praise and Ja. worship. En even soos. En verstaan jy? En die kinders bid. As die Western poses daar, jy die kinders en bid. Kijk, daarom kan hier was. Precies, verstaan jy? So, hy tyd was het die daar gewees. So, ek weet nie wie het gekom en sê godsdienst is iets. As jy dan maar sê, True. Maar het gaan oor discipline. discipline maybe. Discipline. Die godsdienst. Ja, ek weet nie, hy. Maar ja, soos bij dat Jones het ons maar wegbeweer van die skole af. Want Ja. ek het op bioloog met my swak vak. As het? Ja, swak. Baie swak. Ek het 2 gekry. Op wat terug toe. Hy was my die lots. beste vak. Ek dink ek het 'n B gehad. Wat is 'n B? Oh, jylle bier. O ja, Wat is 'n B? jylle moes uit totals Ja, gehad. ek is B, A, B en C. Nee, ek was ook by A, B en C julle. Was die ouergaarde. Ek het 'n Ja, B gehad. of weer koolers gehad moes. Mm. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Maar ja, so gepraat, minus, mas ek denk het gesien van die, hy myne en mamas buddy, Ja, sien, dit is wat die, ek denk dat die FBI was alert 'n geweest, global en criminal case. ek wil nie, ek gaan nie redelijk baie opgaan nie, maar, terug na jou toe, cellfoon met kinders van, ek denk dat ek het topic toe, hoekom was die sien of hoekom is die monitoring? As hy nie seker die wat vir die ouers weet, okay, maar die kinders op die side, hoekom word seker goed hier geblokkie, hoe? Maar jy sien, dit kom nou weer terug, want die is 'n hele discussion, ek wil ook 'n hele awareness campaign doen rondom dit, want dit gaan daaroor, hoe tech-savvy is sy ouers, en die space wat hulle hom gegee het, nee, die freedom wat hulle hom gegee het online. So, basically wat vir my sê, daar was die monitering, van hoe het hy by die, ek is 'n ou cultgroep was uitgekom, hoe kom jy daar uit, en net die content van dit alles van hy groep is scary. Hoe het hy kan daar opgeëindig? En die vraag moet gevra word, die rol wat die ouers moet speel, want die ouers is die guide and protectors. En hy 16 jaar. So hy sê klaar, grooming het die iewers plaasgevind. En dis hoekom ek so lief is om te sê, en vir my is ook, hulle sê ek is paranoid, maar ek kry app wat vir my notify, as jy op enige sites is wat glad nie, dan word jy automatically geblok. En dis nou ongelukkig, jy moet jouself tech-savvy maak, om jou kind te beskerm. En dan moet jy tyd limit, wat hulle op te wys is. Ja, cellfone. Is so maklik nie, sorry lots, is so maklik om net, hulle speel Roblox, hulle speel Minecraft, maar jy weet nie wie almal is op die appie, wie chat met hulle, want hulle kan by Roblox kan hulle chat met die kinders. Alhoewel Roblox moes nou al gesê het, hulle probeer
die app so sê was moontlik, maar nog steeds, jy kan nie, die internet is 'n gevaarlike plek. Van, ik kijk op mijn laptop, nee. Zo, ik is bezig naar op je website. Dan pop je gewoon iets op. En hoeveel keer kom je op een cellphone op je? Exactly. En nou klik je op je link. En nou verlik je wat het is. Nou wordt het zo ongetrek. En als je weer kon creëren, dat weet dat. En ek het 'n ding wat ons sal die browse history of whatever check om te kyk is daar enige. Sê my ek is 'n paranoid person, but nou ja. FBI. Van wat de ouder dan zal je zeggen. Maar dat kan de reden als je zelf niet. Ek sal nog steeds sê hoërskool. Ek probeer uitweef van my limit. Maar dit is 'n challenge wanneer hulle skop teen die takke. Maar van hoërskool af dan kan jy like 'n sekere time allow, maar jy moet nog steeds monitor. Maar die kinders op laerskool voel ek moet glad die fone nou eers hê. Hulle moet fokus op lees. Ik denk ouders gaan sommige keer ook bij je onder druk. So my baie verbaas hoe ouers ook onder groepsdruk gaan. Van my kan dit eers telefoon nie. Maar net dis 'n geveg wat ek in my huis het, because dit word gesê Diene het 'n foon en Diene het WhatsApp. Dis ek is niks met whoever te doen nie. WhatsApp is van die ouderdom van 16 af. Is dit 16 of 13? 16. En baie van die apps het limits op. Hulle almal het age restrictions. So wat soek 'n 7, 8, 9, 10-jarige met WhatsApp? En nou soms communiceren. Even TikTok lives en is scared because op TikTok te kan je op enige ding afkomen. Op Facebook ook. Maar nou dit is wat ek het nou die dag wat ek die youngest fan gepost het. Dis 'n fan van TikTok, maar toe ek vir gevra is jy veilig hier op hierdie app? Asseblief limit want sy het my boodskap gestuur. Sy vra ek moet jy nie slaap hierdie kind. Dis laat. Like hoe ek jy nog gefoon die tyd. En dis die goed conversations wat 'n mens moet hê. Ouers moet regtig streng is oor die tyd wat 'n kind 'n foon het. Weeksta die glad die foon het, die naweke kan jy vir 'n sekere hoeveel ure 'n foon het, maar dit moenie die sente wees nie. En ja, is nie maklik, wanneer ek praat het experience het, ek het baie situasies wat hulle diep kwaad vir my is, omdat ek devices remove en sê, no. Is dat reg? Because wij, as scary as je zien, nee, hoeveel van onze jongziens bij groot type crimes betrokken is, mannenjariges, en voor alles wat komt bij ons, als kallet, maar gaan eerst voor ons als die kledinggemeenschap blameer. Maar alle besef je dat die kind bij een dag wordt geveild, als je niet. Because wij, volgens onze wetten, zijn zekere ouderen wat je kunnen verantwoordelijk houden voor zijn acties. So, als ons aan zo zeggen, dan moet ons dan ouder verantwoordelijk over wat, of je voert. Dat ik zeg ouder, dat ik zeg voert, because hij soms heeft bevorderd om een ouder te eten. Verstaan? So, die voert, wat voor die kind staan, moet dan verantwoordelijk worden, because hij soms de meeste gevallen, dan een vele ouder weer voert, dat kind. Hoe je upcoming in het komt weer terug naar wat ons voren gepraat hebben, wat gebeurt in de school, hoe die kinderen zijn gezichten van een verder betrekken, hoe die kind, wat noem je het, hoe hulle onderscheiding trekken onder die kinders. En dan is type ding wat een kind terug zet, wat een kind die wil terug school toe gaan. Ik het wanneer voor jou ook gevraagd wat hij was. In ons tijd was je geforst om school klaar te maken, op lagere school. Als je mij verbaasd doe ik zien, hoe een lagere school kan trip. Ja. Hoe trip je op lagere school? Hoeveel drop-outs die is. Hoe kom het zo makkelijk? En het is maar net oké. En dan komt het weer terug aan, gaan het weer zwak verskoling. Daar is je gods in de school. Zulke type goedjes. Zoals je die beter kan voor de hele geluk ingetrekken in de wereld. Maar het komt weer terug oor sekere principles wat ons vernalatig. Om 'n ouer te wees, beteken jy met 'n present ouer is. Dit is nie van jy choose vandag jy's 'n parent en môre nie. En it's an ongoing thing. Nou dat het my therapist iets genoem en toe voel dit vir my ek raak van my kop af. Toe sê because you are active parent in ek het different ages. So elke journey is different, maar ek het 'n schedule want jy doen dit en
dis iets wat ek vir myself gesê het, hulle gaan compete wherever, Mm. involved is wherever, al is dit nou ek wat 10 circles in tyd moet ry, pick up, drop, whatever. Mm. Because that is part van hulle development and this is me pushing them to do better and be better. Die Marlene nou gesê ek is 'n helikoptermam. Nou helikoptermam is 'n maag. En dan kyk ek weer so like, how do you know? Maar so omdat ek tyd maak van met hulle en ek moet in sync met hulle is, anders gaan ek dit verloor, verstaan? En dis hoekom ek altyd parenting baie ernstig opvat because hulle het net vir my op die huidige stadium en I don't want to drop off. En is 'n ongoing investment. My een mentor het altyd die sê ding gehad, is ons projekte gehad het in die gemeenskap. As 'n kind geraad op die laerskool is, dan kom loop mamma nog met die kinders. Hou vas die hand, vat die kind skool toe, gee daai. Maar sodra die kind begin groter raak, dan is amper soos in die spasie, kom ons doen nie meer 'n effort om close te wees met jou kind. En ek dink dit is wat ons regtig doen. So as jy dink die kind is op hoërskool is fyn, hulle is alright. But it's not, ek dink is op hoërskool wat 'n mens meer moet inzoom met jou kind, dat jy moet incheck en kyk. True, ja. Nog okay, wie is jou vriende, hoe beweeg jy? Want dit is waar die invloed gaan in om jou kind wrong te steer. So ek staan by my punt om 'n ouer te wees is 'n groot verantwoordelikheid. Dit is nie net sommer so, dit is sommer 'n calling op sy eie. Ja, because man kan terugkijk naar die jongens van een regenpark en die type klachten wat hulle in die oor staan. En hy is so jonk. En as jy daai kind se lewe gaan terugtrace, dan gaan jy kyk hoeveel opportunities was dit gewees om hom te red, maar did somebody show up, verstaan jy, en the consistency. Daai moorde wat hy gepleeg het. Ja, was 2 politiebeamptes en dan 2 dames. Hy meesoeting in een regenpark. Maar man praat oor die leiders zelf. En wat moet is ze waardig, because wij, als ik op de laerschool, als wij om te zien hoe die, voor alle oma's, maken dat die oma's en ma's voor hekken staan en wachten voor die kinders. Maar je ziet zodra je komt bij de school, dan wordt het aangelost. Je kijkt je meer, hij is weg, wat gaan aan, die brief en alle goedjes. Zo interessant. En nou die tijd gaan ons zien, nou is mensen baie actief in die gemeenschap. Ons kijken zo die mensen. Ze rijden van een jaar. Zo is baie actief. Ook als wij die niet is, in de gemeenschap. Daar hebben we er iets gedaan dat. Ja, maar aan die youth en de overgaders. In Saldanha is niet een ander. Ik weet niet wat noemen mensen het hier moet redelijk intreden bij Saldanha. Vooral met die jeugd. En ik weet niet wat het gisteren gebeurde. Wanneer was het daar weer? Dat is heel veel nog al. Maar zoals nou een jouw geval, wat je noemt van jouw kennis, hoe jij je helikopter moet spelen. Is baie nice. Ik denk allemaal dat redelijk waardeer, because hij is redelijk van die wat het graag verlang en wat graag zoekt, wat staan wat hij eet. Because wij alles zou niet over die kunnen zien. En dan probleem als je leid is. Maar nou zie, met my conversations wat ek het, nee, as ek beweeg is net nooit myne nie. Ek het altyd 2-3 sterkies. Dis maar my lewe. En dis hoekom mense sou dink ek is Mama Afrika. Ja, dit is al my kinders. Ek het nou reg wat ons in die mall was toe kyk. Ek word so gekyk, wat is dit? Ek wat dis ek ja, dit is almal myne. En dan sal ek altyd vir hulle sê, you know, do you ever wonder why certain kids wil net hier wees? Because hulle experience something different en dit is weer wat my hart bly maak. At least is daar my experience wat bietjie anders is. Sê wij wel wel, ja. True. Maar Jules, ik wil naar jou toe komen, man. Ik wil naar jou toe komen. Hij is bij je stille oor, je zei niks, hè. Ik ga gewoon niet. Waarom praat je Nee. Die topic was nou een hier geweest. Nou, toe. Naar die, ama boko. Loods me maar down. Je gaat niet los, hè. En ik ga hopeloos vragen die niet. As Ik heb hem neergeschreven. oh wow. Ja. De short over het me, bra. Was maar ik denk als het vergiet. Die All Blacks. Bra. Ik kan niet duivel wegvat die bro. Is dit nie te Die All Blacks, als het arrogant geraakt.
sal ek sê as Springbokke toe ons World Cup wen. Verstaan jy, toe voel ons mos nou, wie is die All Blacks, hoe kan? Times hoeveel? Verstaan jy, as jy aan kyk, die score in die World Cup, was my met 'n punt. Het sê nie, die All Blacks is swak, nie. Ons het hy conference gekry daarvan af, en Rassie is 'n baie innovative coach, en die het vir ons gedra, my bra, maar ek dink ons het die hele pad water met die baba heeltemal uitgegooi. Uitgesmit. Uitgesmit en gecheck, nee man, dat is niemand wat vir ons kan keer en toe kom, is die All Blacks, verstaan jy? Sommige keer as jy arrogant is met maasiken, Moet jy gehumble word. Dan moet jy, precies, verstaan jy, dan moet jy gehumble word, bra. En ons was gister gehumble, ek is blij ons was gehumble, dat ons aarde toe kan kom, Net 'n ons weet, reminder. kan ons alweer opstaan. Ja, sad, but it happened. It is what it is. Sal jy sê Springbokke supporters is swak verloors? Ek sê nou 'n swak verloorders, my bra. Ons is net nie gewoond daaraan nie. En ons ken ons standaard van rugby. My bro, as ons mas gesê het, nou pieper die jong vir jou op die hele tyd met chocolates en flowers en geld en estates en dan môre na toe net. De leraars Hoe gaan sy voel? Dis nou wat ek sê. En dis wat Rassie ons gegee het. En ek dink ons het begin arrogant raak want ons het gedink, sy is nou lief vir my. So ek hoef nie meer dit doen nie. Yes. It's a continuous thing. Consistency. En humble moet jy altyd daar wees. Yes. En ek dink ons het vir sy ook gemis sy leiding en guidance. En ek is bly dat het gebeur because sommige kere we don't appreciate the people who are there. And once you take them out, then there's lack and you see that and feel that lack. Verstaan jy, maar ons moet maar leer sommige keer op 'n ander manier, my maas. En ek is bly die All Blacks het vir ons 'n pak kom gee. Is die mekaar op social media, jong. Jo, Hulle daar is die was 'n swart paar gevaar. posts wat ek gedink het, jo. En shout out Ek to dink ons Mr. is swak Sheriff. verloorders, bra. Ons is swak verloorders. Like that? It's like that? Ja. As ik weet niet wat Jones was aangewezen. En hij was aangewezen, zal ik zeggen. In die vorige regime. Oh, yes. Guys, Was ik daar? Guys. Kom jy nou sê die vorige regime? Was ik daar? Hy was daar, sterk en gezond. Was I there? Wow. is mijn vraag niet dan. Hoe komt support zo bij Zuid-Afrikaners van Nieuw-Zeeland? Als onze bij een goede rugby span niet. Because ik zou verstaan als je niet van support en support Brazil. Dat is verstaanbaar. Maar je dan niet Springbokken. Ja, It's about the history, man. En kom ek sê weer los, as ek in die vorige regime, soos jy dit nou sê, if I was conscious of the fact that that's bokke, sien jy, en wat ek nou weet van back in the times as a baie oppressive history rondom die span. Verstaan jy, en ons kleerlinge en swartes kon teens gemaak het. Dat sal ek ook vandag 'n All Black gewees het. Verstaan jy? En vandag sien jy 'n bietjie van het waarvan die mense gepraat het, but I'm fighting om te sê nee man, Sia Goede is daar. Sien jy? Hoe kom ik terugkomen? Cheslin Kobe is daar. Transformasie. En kom ek sê weer my bro, Jason, fighting something. En ek is bly die mense die besluit gemaak om te sê ons gaan vir julle wys ons is All Black supporters tot vandag toe, even generationally. That I noem ek a fight, a revolution, en ons staan vir die ding. Nie die, ek gaan hulle name noem, nie hier die leiers van ons van vandag, maar staan vir 'n ding, en dan môre as 'n giakie kom, as hulle staan hulle meer vir die ding, is easy om vir jou om te koop. Jy kan nie All Blacks omkoop nie. Verstaan jy? Afvra die ou mense hoekom is hulle All Blacks, hulle sê vir mooi vertel hoekom hulle All Blacks is, en hulle staan op hy ding. En ek hoop ons politicians vandag het so mindset en hart gehad, bra. Sure. Verstaan jy? So, ja, alles, ek staan saam met die All Black supporters, bra. Verstaan waaroor het gaan. Verstaan, ja. Maar hoe kom je weer terugkomen? I don't know, my bro. Alles moest wel right, was alles right prijzen. Ek weet nie, jong. Alles moest wel right prijzen. Maar op 'n einde van die dag, Is alles alright, op 'n einde van die dag, jy moet respek, jy moet maar seker maar vir jouself, verstaan jy? Jy kan ook nie wil jump vir elke dingetjie. Jy moet maar dit nalig daar nie. Then you lose your principles en waarvoor jy gestaan het in die eerste plek, sien jy?
believe the Springboks die dag is liberated soos in real. Liberated. And there's no politics involved. And it's a free Springbok soos in regtig. Daar sien meer ding van Marita. quota. Nee, is Marita nie. Marita word deesdae so gegooi amper soos 'n stukkie brood eat. Jo. Verstaan jy? Optellen. As it, my bro, lots, as it liberated was, Susan, really, my bro, then sal ek gesê dat, of course, please come back. Dan sal ek verstaan het. Maar, ja, my bro. Ja, en ek sien ons is baie passionate dat kom by uitdoelspanne. Ons kan in baie ander lande speel, maar daai twee lande, Precies, Ja. dan is baie passionate. Precies, my maat. Ja, net so voor ons klaar maak. Ons moet die gesels gehad nou off camera. Brad Jules, as jy nou moet gaan op 'n tyd, 'n ideale tyd wat jy nou sal doen. Bibliotheek. ek moet kyk as jy lees. Hoe gaan jy, Bob? My bro, Hoe jy kan lees. ek gaan nie geld iets spandeer, daar kan ek klaar check as jy 'n gold digger, jy nie 'n gold digger nie. Hoe kan jy op 'n tyd gaan sonder geld spendie? Ek kan Mas as ek nou nie pub is, nee maar luister. Gold diggers will always, kyk moet ek sê vir jou, as ek vir jou na pub date toe vat. Goldie. En die vraag is, gaan sy wil meet of gaan julle saam daar kom? Hoe gaan sy daar kom? Waar nie my maat, ons kan saam gaan of sy meet vir my daar by die pub. Vir die pap. En jou opkoms al klaar, sê al klaar vir my, alright jy weet die goed, die jare spandeer, kom sy sê gold digger nie. Verstaan jy? Dan, met die gesels, gaan jy vir my interesting vind as waar ek gaan uitvind by die volgende date. As jy gaan uitstik vir die koffie date. Mas as jy ook hier, as iemand die ou sê vir jou, maar kyk jy, ek wil uitvat, Well, we don't have time for gold diggers, my maas again. wat gaan hy sê? Bibliotheek toe. Okay, daar sal help om research te doen. Ja, Research met vat van wat. ek is besig met 'n projek. So wat, so, from Nee. a woman's perspective, moet ek ja betrokke wees by die goede. Dit hang af hoe jy dit sien, because at first they can walk Precies. by die beaches. As jy nie geld spandeer, die Ja. ocean is free to swim in. Maar my was dit, I would prefer a yacht drive. Soos 'n yacht club vibes. Hij begint dos. Hij begint En dos. dis wat ek wil try vir my man. Dis hy. Wat ek sê lots my bra. Ek wil graag 'n yacht own. So yacht club vibes is nice. En veral jy wat jy glo aan dat of wat glo aan dat 'n state mos as jy opbreek dat dit was 'n mos geweest. Nee, ek het nog never gesê state mos I. Ek het gesê Is is 'n I mos I. As time wasting. As jy uit werk jy het met tyd gemors. Ja, maar ek dink nou moet jy like soos 'n pre-interview doen. 'n hele lys opstel en klaar determine is daar. Ek dink die tyd mors is weer die Roem. begin stages. Hoe begin? My Talking master talking stage. En ek moet nou my woorde check om nie iets verkeerd te sê nie, net hoe smaak sy nie meer. Vir die Net as 'n offense. net ons daar offense vir die kleinste dingetjie en dan is dit weer slaap lekker. Goeiemôre, hoe het jy lekker daar? Hoe was jou dag? Hoe was jou Wat is jou dag? hoogtepunt vir Wat maak vandag? jy? Wat was jou laagtepunt? En nou moet jy ook geld toe nog kyk. Oh, ek moet waar uitvat die eer. Nee. Ja? Ek wil begin met 'n soen en klaar, my bro. Begin met 'n soen klaar, boom. Ons hoef nie nou saam mekaar hier Wat 'n ken. content creator, sy van Namibia wat gesê het dit moet deesdae so gaan, jy moet klaar kom met jou police clearance met Ja. 3 references. Nou nie so. Wat jy kan verify jou CV, jou financial statement Mm. en dan hoe kon sy dit op? Ek het nie meer tyd in my bra. Sy kom klaar met daai hele pakkie. Maar nou guys, ek sien wel die hele Ek het nie tyd met tyd 'n mens het iewers 'n verification nodig wat jy iemand verify because mense pretend so very well. Nou dit is 'n TikTok wat ek gekyk het waar hy meisie gesê het she was dating a whole guy wat besig is om sy troue te beplan. En toe het sy op sy dinge se afgekom waar hulle besig om die seating arrangements te doen vir die wedding. En Maar waar jy moet. wat jy Oh. musiek, is dit online? Ek weet nie. Ja, dat is het probleem. Nee, maar
hoe is jy besig met jou wedding en jy nog hier klomp sidelines en pieces? Nee. My bro, ek is op 'n plek en noem my 'n Cinderella man, ek sal dit dra met trots. Ek is op 'n plek met my kan los. Ek weet jy vir die nonsens. I don't chase women. So, ja. Ek stel nie belang. Cinderella man. Ek sal dit dra in my kroon ook. Ek sal dit. Kykie, a lots my ma kan. Ek kan The audacity. Of course the audacity. The nerve. En ek gaan dit plant. Ek my bro, ek is by plek waar ek soos mos sê I know my ek noem dit value nie. Yes. Ek ken myself, ek weet wat ek wil hê, dit vir nonsense. Yes. Ek ja nie meer vroumense nie, my bro. Click it. Intentionally so, my bro. My ding is nou die. Oh Jy moet vir my. my wil hê. Dan gaan ek vir jou ernstig vat, bra. Because why should I chase someone en dan moet ek nog vir jou kom convince that I like you? Goeie punt, né? My bro. As jy na my toe kom as 'n vroumens en sê, my bro, Ek sal belang. en dan is ook, then of course let's kick it. Because vir 'n mansmens is dit nog moeilik om belang te stel aan 'n vroumensie, bra. Want nou moet jy Verstaan wel jy? oortuig. Maar nou moet ek vir jou oortuig en dan moet ek Is sê it wat nou die like- bank balance is. I don't En dis have time for this things, bra. dan sê hulle love Rejection? bombing. Presies, bra. Dan sê hulle love bombing, né? Want dit nou As ek dit doen. ah. I Nee, don't have time. consistency. I don't Love have bombing time. is woep. En dan, nee. I don't have time. Gaat soek vir jou dan daai man daar as genoeg van hulle. I don't have Jy time. word tegen niemand nie. Ek word tegen niemand nie. Die is dit met minder as 10,000 rand in die bankrekening en dis Yes. dit. My ma se kind. Take me, don't take me. I'm ambitious. Kwee my. Maybe one day I will have, maybe I won't have. Hy pitch sommer nou klas hoor. Dis my tande. DM hom. Dis my tande dings. Maar dit is my broers. I don't have, my bro. Ek is nou al so at peace with myself. I don't care. My dog. Kwee my of los my. Oh, ja. Amos ie. Wat hy sound? Wat is sound? Die wat louder raak die trumpets. Ja, vat die klip en sit hy goed op. Nee, maar bra, shook it. then that's it. En die shook it. Ek wil hê elke vrou mens moet shook it vis. Ja, nee, op die auto moet jy weet wat jy wil hê. Want Ek weet wat ek wil hê, ek my wat jy bra, sê, Lots. ek gaan Ek weet wat ek wil hê. True, dat. En ek sal jou sê wat ek wil hê. As jy nie sharp go. Van my ding is My maat. jy is nou te oud om nou vir iemand te oortuig om van my te hou, man. Om te pitch. Yo. Ja, jy is nou te oud, man. Nee, bra. Yo. Maar nou, die een sound wat trend, wat guys are in the with the 1 feet in the grave, maar hulle is nog steeds hier buite raspberry people. Wanneer wil hulle regkom? So hoe sê jy, ons is oud. Like, ons is oud. En kyk jy my bro, en ek is fine, ek kan my oud wees. Kyk jy my bro Lots, ek dink ons manne en daai is die probleem and that's why vroumense die manne kry wat hulle kry, verstaan jy? Because why you putting so much pressure in the man, jy's nie willing om te weet wie's die persoon, you're not willing to know him and grow with him. Jy goede in jou mind wat jy implant in sy dinge, jy put hom under pressure. Verstaan jy? En dan, wat doen hy? He's not working on himself, hy ja goed om vir jou gelukkig te Ja, maak, dit hy is is vir jou. never gelukkig, so vir wie PS ons reg. Verstaan jy wat ek sê, mos ie? So let me be whatever you wanna call me. As sharp, I don't care. My bra. Verstaan jy? That's it. Sag niemand nie. Tjag, niemand, ek is nie 'n leeu nie. Of 'n leeu VIP nie. Yes, baie belang. Nou go, gaan kyk is- nature, is- wie chase vir wie. Nee, maar ek sê, sorry nie VIP nie, die leeu vrou chase. Mm. I'm the leeu mannetjie. Ek chase nie. Lion Die King. vrou mens chase vir die man die kos. So why should I do it, my bra? I lost my bra. Maar jy was op Tinder geweest, Brad Jules. Op Tinder. Hoe was jou Tinder journey? My desperasie. Ek was 'n man gewees toe gaan ek op Tinder. Gematch met. Is dat local content? Was Is jy, dat- bly As weg, ek het, bly ek weg. het, ek het Ik gesien. weet. Nee, bly weg. Ek het gesien so twee Local. mense wat locally is hier in Langebaan. Ek gesien op die Tinder, maar ons het 'n matchie en as maar van ek wil hê nie. Sien jy? So, ja. Maar kyk, as I said beside Tinder. Dis reg sad. Vir mense sal ek sê wat desperate is, man, sien jy? En ja, I was desperate, you know. Wat Jo, denk dit klink erg. Ek dink ek moet 'n dating show begin. Nog en nog. Ek dink DM my as julle dink I need to create such a matchmaker. By voorslaan maak. Waarna kyk jy? Eerste date. Waarna jy kyk? Your first date with this guy.
Ja. Is dit nou like ons ontmoet mekaar by 'n plek? Okay, tyd-wise, die way jy aangetrek is, die effort wat jy ingesit het, from top to bottom. Ek sal inzoom op alles. Okay. David, guys, praat zo tanda. Julian Sepo. Het lange baan. Ik denk ik heb wat mijn mensen het? Unsubscribe. So ik was nog mijn mensen kan gaan checken uit. Yes, hij is Stuur om het DM. Swipe to the left, ne? Hoe is het swipe to the left? Ik denk ik ga nog weer op Tinder gaan. Niet omdat ik kijk hoe ze het zien. En kijk wie match ik en dan kan ik volgende week. Ik weet niet. Ik swipe left, swipe right. Wat is die verschil tussen Tinder en Bumble? Jij zal weten. Interessant. Vertel een beetje meer. Nee. Wat is Bumble? Bumble. Chrislyn was op Bumble en dit was haar husband ontmoet. So Bumble is like Bumble. Ik weet niet. Ja, maar die cherry is wat willen we Gida, zoals een klom nonsens op man. Zie je? Op Tinder. Tinder, bro. Maar ja, Julian Sepo, underscore, lange baan. Yes. Esmeralda Frans met underscore, Saldana. Ik Swipe is left. niet daar, nee. Gladie. Ik zal nog eens gaan als ik een lange bander zie, dan ga ik boodschap. Als ik een Jezus zie. Wat maak ik zie? Supportgroep. Wat maak ik zie? Kom. Cheerleaders. Ai. Maar ja, guys. 59. Ik wil nog gaan op beef, wat ik wil op praat met een klits voor beef. Gaan dan het. Hoeveel beef is dat? Piep nou weer. Op TikTok, man. Hoe achter Laila. Mega. Heb je gezien? Mega baby. Ik het vanoggend het ik was op mijn For You page. Toen wonder ik waarover gaan het. Maar ik heb nog net die stukje wat ze gepraat heeft van je gaan op live en praat over andere. Ja, blijkbaar heeft hij gepraat over Laila, man. Wat gaat aan met jullie? Of niet? Wat gaat met mijn TikTok? Ik Wil ik- krijg niet Zuid-Afrikaanse content in mijn bureau, mijn goedie. Als net American. Dan is zij die buitenland. Als jij berichten pad. Van ik als like een allemaal praat over die ik. Letterlijk, je kan op mijn phone vat en dan gaat je zeggen, Sally, als ik Afrikaanse stukje content zien in mijn bureau. Kijk je lives, mensen lives. Nee? Niet rarig, hè. Ik zal misschien opgaan op. Van als ik swipe me zo dangen ze, dan zal ik Kijk, misschien jullie boom als ik op mijn een live dangen ze. Sinds ik weet niet eens, jullie is op lives of zo niet meer bro. Nee, maar niet Niks met is- mij. Ik kan de live hebben met algemeen. Dus aan zeker creators. Met baie live. Ja. En soos plaas daar is baie live. Maar hoe maak ik als ik. Because het leek voor mij allemaal is op South African TikTok, bra. En ik zie die- Wat je like, man. Je content wat je like. Wat je like. Zo. Maar ik krijg niet Zuid-Afrikaanse content op mijn dingen om het te gaan Nou, liken. dan like jij. Dan gaan kijken of je Soos- je area code die Florida, Soos die Amerika enigste Zuid-Afrikaanse content van content creators redig na de Jafta en ik weet hoe kom het na de Jafta is. Branddeals. Want jy is Nee, because of course stalk ik van na de Jafta. Hy het maar dit. Nee, ik lieg man, ik zie wat ik Ja, stalk. dat je bij je streng. Ernstige woord. Soos ik krijg voor na de Jafta is al wat ik weet wat ik krijg mee bra. Soos ik kan redig die ding nou aan ander creators. Localwise. Girlie- Localwise mee bro. Die ander is girlie goed, weet die. jy ook oor Malles. Wat is haar naam? Met die jaren. Ja, maar waar ik op Facebook man. Verstaan je? Oh. Soos is hij nog. Nee, maar ik krijg niet. Ik krijg niet eens meer Majestic zo goed die bro. Ja, maar jy kyk waar. Ik weet niet of het Mr. Meyer TikTok account is. Maar de meisjes hebben een weight loss journey. Jo, Maar maar zie jy, soos sê ons moet hom interview Mr. Meyer your journey. Come share it with us. Ah, je hebt een paar mensen. Hy is was een hele like paar, a né? massive journey. Ek was shookers. Maar je journey is Kijk. een journey. Een journey is maanden of jaren. Ze gaan niet een week. Ik ga niet. Dat was een instant move. Ja, zo als je journey hij niet. Hij Maar is ik zie dat therapie. een paar mensen op die Hij journey. is therapie. Er Hij. zijn een paar mensen op die short left. Ja, hij is short left. Dat is een paar, ja. En ek sien Ali in de comedy chick het ook nou haar Guys, therapie begin. Maar als ik een gezonde therapie? je kan zeggen wat hij is gezond bij Jules. Ik kan niet gewacht zo gauw verloren. Yo, ek weet dit is actually scary hoor. Nee, dan kan nog zeggen wat dat is gezond. En I'm not hating guys, maar ek glo vir elke shortcut is 'n massive consequence. Ik zou zeggen, Dat is hij lijkt nog meer ongezonder als wat hij fit was. Terwijl hij nou lijkt. Hij lijkt nog bijna meer ongezonder. Terwijl hij nou lijkt, dat lijkt hier gezond. Maar is het niet die, dus hoe technologie en alles I net don't vannager, maar nog know. steeds. Technologie is ook als hier zo. Hier is ook als Is- technologie. is Die moet je Ja, natural, het moet naturally verloren Ja. worden. Nee, maar kijk, dan- als je het vannacht poest, dan moet je iets Ja. Ja, breken. maar hulle dan nie op eating, I'm like
Hulle se eating schedule verander op wat hulle Hulle eet. post Nee. dit. Ons sien net clips waar die man met 'n bietjie eraf, maar ons sien nie waar die man wys hulle Ek mees sien is. Cedric het ook. Ja. Nou, hoekom gaan jou Cedrics en jou Mr. Meyers en 'n paar van ons nie op die social media en sê, dis wat ek gebruik, dis wat het hoe dit is. Want ons sien, is amper so 'n alien invasion, braat. Jy was vandag, jy so nou, jy so maar so. Just like that. My transition. As Jenny Scammers was, om te sê, dis dit. My journey nie. Dis my journey, en dis wat ek gebruik. Wys vir ons die goed wat jy drink. Hy gaan kry die produk. Hy maak die produk nie. Wys hulle die produkte. Hy bemark in die video's ja. So Ja, hulle hy wys. maak marketing En video's. meneer was wat jy draf en ons ek draf op Precies, ja. wat draf Ons maak. weet wat draf is, en ek draf al nou vir hoeveel, kyk hoe leeg ek nou nog. So we know En ons that. ons ken jump. Ons weet wat jy moet jump en wat jy drank en wat jy moet inspuit wat hy tipe effekte het en om myself in hands. So nie maar van my oor te hy is gesond met hulle Wil doen. jy nou môre 'n bodybuilder? Dit is gezond. Dit is gezond, die. Maar ek kan letterlik môre bodybuilder raak. Kom maar nou. Imagine nou hoe gaan jy nou lyk. Ja, ongezond. Guys, is gevaarlijk. Maar soos jy sê, wees transparant daaroor. Wees transparant, Moenie fake ja. quiz op te goed in. Nee? Nou weet jy wat, is net 'n draft journey. Wat dinge is, sien jy? Maar ja, op Toe is die dit live, mense is baie invested in lives. Ek sien hoe mense hulle phone die hele dag lives kyk van die mense wat hulle entertain. En goed, en ongelukkig, mense is net entertained met drama. Ik ga niet Same, zeggen hè? sociaals en dan gaat je me kijken nee, maar drama wees, dan gaat je van mij kijken. Zo van het drama. Dan, dat is ook mensen, zeker content kijken, kijken op een live van dan weet dat drama. Ja. Zo had drama uitgebreken op een live, alle blijkbaar gepraat over de Laila. En ik heb bij toe op de lijst de fans gekomen. En toen raakte nog back and forth tussen zij en Megan. Nee? Wat is het nou? Ja, in Brooklyn hulle. Tijdelijk. Ja. En op een moment daar kom ik terug naar die concept toe van wat zij ook zei is zij support of vrienden. So aan ons is een geval. Never mind of ik nou weet praat dus nog verkeerd en wat ze even. Als hij nou misschien beef samen met iemand anders. Ik ga hem support nog wat ik ook een video maken voor hem support. Although I know but Julian It's wrong. it's wrong. En hij is het type culture wat mas nou man ons klikken alleen met die klikking. So ons klikken dat nog gaan elkaar support never mind. Ik But weet that's bad, dan is my bra. Als je recht hè. We. Ons wil zo graag die mean energy weg hè. Maar wie voel voor wie? Op het einde van die dag. Wat is die zegging van Bad, dan is een corrupt good character? ja bad company. Bad company. Bad company corrupts good morals. Is, bebra. Lots, as ek weet, jy is verkeerd, en ek wil 100% daar, kyk, los, kyk jou video's, ek los, lots, jy kan nie dit wil sê, van Cyril, bro, kyk wat, Cyril praat die rechte goed, ek moet daarom at least, nou jou toe kan kom in private, nie op een live en sê, maar dink jy nie, dis, Yes, correct dan mijn is- private. Cool because me wat, out, ja. ek wil die beste van jou hê, en dit lyk nie na so nie meer maat, man, verstaan wat ek sê, maar nou wat ek jump op die ding, en maar net nou saam, wie groei waar toe? Yes. En nou laat je van mij geloof, maar wat ik doe is recht. Dat is En wat recht, ik allemaal bro. kan doen voor en toe. Nou wat ik allemaal met toxic behavior, ik ga allemaal met mijn leuke manieren, because bij mijn vrienden, als mij dat. En dis die ding wat ek ook En sê, dat, maar daar is die vrienden niet. En dan iron sharpens course. iron. of So op een course, of andere dag. Dat is Iron- maar dat is dat is wel, Hoe hulle. gaan ik groeien in een betere human being raken? Als jullie allemaal nou hier voor mij aancheer. Maar dat Met maar- mijn gekke En manieren. dat is wat er met jou volgen. ek sal sê, at least as jy wil hê, die persoon moet nou sien, okay, is jou kant, okay, op hulle video wat hulle klaar verkeerd is, sit maar haagkie, laat hulle sien 'n haagkie, maar kom dag, 'n big Achtung. door, en sê, kyk, nee, my maat, ek dink jy daai is dan, sê. Sien En jy again, maar het weer ons. sê. Verstaan je? Because wat ik zo mij zo sad, ik verstaan hoekom kan, dus kom ik die ding try druk voor ons met die podcast, because ik kijk nou die podcasting awards, is hier aan nie. Ik Is sien die? Spreading Humors, Piano Pulse, hulle, waar is ons? Hoekom krijg ons zulke Wie is type ons? goed? Hoekom You het will julle ons never. genominated? Ek kyk ons podcasts. Ebra. En ek praat van local podcast. Ek het 'n paar ander podcasts gesien. En ek kan dit sê without any fear and favor.
Daar's podcasts locally wat die match met die conversations wat ons hier het. They don't match. But we're never gonna get that die getalle nie. And we should not be discouraged at all. Because Not at all. why? That's Not at all. life. And life is so also the a right danger time. thing is because why we need to move with the crowd. Ons moet beef, moet ons entertain. Ons moet beklere entertain. No one loves the truth, my mas again. En is word waarhede en authenticity goed And you gepraat. know what, ne? En dis maar net die. Ik stem samen met jou, ik stem 100% samen met jou. En wat gaat gebeuren is, nee, die dag wanneer ons gaan schrijven over Engels toe, en ons gaat move naar een different crowd en fanbase toe, dan gaat de confidence voor ons zijn, maar ons als fake. Ons is niet true college of bestaan zijn, maar nou wat ons dingen willen hier, gewoon Afrikaans en ons Ja. gaan hulle ons druk met die nummers en support, guys. Kom ons druk die mensen, because wij, ik krijg samen zijn goed is, dus ooit eens rappers gaan, ons het goede rappers, onze rappers worden hier recognized, because wij, we are creating this thing of, ons altijd gambis man, onder elkaar. The world is a Asos- stage. Als ons die Ons moet entertain. politiek wise, ik love wat hij ook krul zei van Afriforum al hem interview. Toen zei hij van hij toen praten van een andere podcaster, Ronaldo Gous. Toen zei hij, Ronaldo Gous podcast op zijn eigen podcast, zijn persoonlijke podcast, maar het voor hem was zeer. Hij moet niet zo bij over die DA teken, because we hebben in de dag staan allemaal achter de Shella Scrum. Never mind, we hebben zeker goed niet samenstemmen. Hij is nog altijd, hij druk achter de Shella Scrum. Hij druk de Shella agenda, hij druk de Shella ding. Precies mos. Nou, Shella moet ons colored politicians. Never mind de ons verschil. Ons achter de Shella Scrum, als jij nou zegt dat je veeg voor die colored lighty, ons is de Shella Scrum, je hoeft zo lang te raken. Ons hoef je dat te En doen, op hy man. missions, energie waste op hierdie personal missions Yo! om mense te sabotage. Why? Ik zeg soos, Why are we daar, doing this? letterlijk, hier sê die man vir hulle wat hulle doen. So hulle was skil met baie dinge, maar hulle het baie met daar sekere dinge, Precies. ons gaat samskram, toe Precies, hulle hoofd toe gaan vir die, leen vir die, Die leen land. yes, Ja. toe gaat die DHN nie Afriforum toe gaan Mos. vat hulle hoofd toe. Precies. Sekere dinge hulle weet, ons staan achter een skram. So, kom En ons die solank besef. ons nie die eenheid gaan hê, die gaan ons nie wen nie. Ons het ook geld en ons moet het maak en ons wil vat wie ek sal aan mekaar sê tot ek blou raak. Bra. Nee, ons moet redig, Ons ons blou moet raak. redig ons self. Ergens toch vat. In Ons elkaar moet ergens toch wegkom. vat. Ik zie al het wannen. En ik love het toe hulle, hy ook sy blomme van gee. Never Pinning Studios. Soos ek is blij hulle gee om sy blomme en hulle support vir hom, because wij het lees, dis aan my een baar wat ons allemaal nou voordruk. Verstaan? Ja. En totdat ons gaat sê, op een sekere level, I'm telling you, dat hulle kom voor hom. Maar toen hij ook podcasting. Hij is meer, hij doen streaming, live streaming. Oh, van Hij hier is- een paar clips gezien ook. Hij is meer op kicken YouTube en hij goed is, hij is op dat in toetsel, hij doen live streaming. Maar bij je support jou en love hij. Divide and conquer my massive and we will never. Just net unity can divide and conquer beat and Lakey ons wil unify nee. Massive. Maar ja, zoals jij zei, ons laat aandoen met ons wat ons doen, bro. Nee, never mind, hoor, die numbers like ik weet bij mijn dag, maken man een verschil. Die wat het zien het bij mijn dag. Ik kom zeggen, ons in die Westkust, ons altijd, ons in die Westkust wel eerst het hier bekrepen podcast. Ik ga niet weer al op kaap toe en zaken. En ons gaan eerst in die Westkust beginnen met koos, wij. Er is nog genoeg goed wat me gebeuren is, man. Er is nog gebeuren nog letterlijk niks wat staan. Die moet nog redelijk dingen gebeuren, zo. Zo. Ja, maar ik voor klaar maak, een woord Yes. van die dag. Die woord vir die week, vir die nuwe komende week. Filippense 4:13. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Mag hierdie ankerveers vir ons dra in hierdie nuwe week. Baie dankie. Bij week. Daar is nog een week over die we in die maand bij. Maar wat hij kracht nodig. Wat hij kracht nodig met die week. Die laaste stretch. Dat is hij die, guys. Hij die. Zoals ik al zei, August man. August man. Dat is een lang man. Heel mee bro. Ons gaan vaag hier die slavernij verlossingsdag. Ai, bo. Het is mijn slavernij Alles in staat. verlossingsdag. Alles in staat. Die week. We zien onszelf. Julle is eer. Ja. Maar ja, guys. Episode 89 van die We Maken en Praat podcast, guys. En Ons sê ons wat we slaven. voor episode 100 man. Sê julle wat we zoeken. Asseblief, ja. Yes, ouwe thuis. Maar sê wat julle zoeken, guys, ne? Thank you. Thank you.